Hallo allemaal, jullie lijken allemaal goed vandaag in al jullie kleuren van die reënboog. Sommige van jullie staan rechtig uit met lieflijke glimlachten op jullie gezichten. Ik hou daarvan om te glimlachen en met mensen te praten. Waar is al die maats wat hou van praat? Waar jullie handen in die lucht met de groet? Wee ja. Ik hou vooral baie daarvan als mensen bij elkaar komen om oor Jesus te praten. In vandaagse tijd is mensen so bezig om al eie ding te doen. Of wat die wereld vir hulle sê die inding is om te doen. Jy hoor dit op televisie, advertenties of misschien zal jou vrienden op school jou vertel van die nietste TikTok of video's wat jij moet kijken. Maar word daar nog gepraat oor Jesus en wat die waarheid is? Ik denk, ons moet vandaag daarover praten. Maar voordat ons dit doen, laat ons een luisterspeletjie speel. Weet jij hoe om te freeze dans? Wel, ons gaan luister en dans samen met die muziek wat speel. Maar als die muziek stop, moet jullie vries. Is jullie gereed? Kom ons begin met die muziek en dans! Oeh, dit is zoveel pret, maar dit is niet zo makkelijk om te stoppen, precies wanneer die muziek stopt niet. Want je moet baie mooi luister en betijds reageer. Kom ons probeer dit weer. Wel gedaan jylle, ek het baie goeie bewegings gesien. Kom ons gaan aan bid vir Jesus met ons alles. Hallo jylle, ons gaan nou focus op God. As jylle nog nooit deel was van 'n aanbiddingservaring nie, kan het bietjie vreemd wees. Ek wil jylle dus help verstaan wat aanbidding is en waarom ons aanbid. Vandag wil ek jylle vertel waarom ons God met 'n lied aanbid. Hou jylle daarvan om liedjies te sing? Ja, sommiges van ons hou daarvan om ons eie stem te hoor en is ook baie lekker om met muziek te dans. Met die meeste liedjies sê ons wat ons voel en wat ons dink. Om God te aanbid beteken dat ons om loof en prys terwyl ons sing en om al die eer gee. God hou daarvan om na ons te luister en ook om met ons te praat. As jy op Jesus fokus terwyl jy 'n aanbiddingslied sing, sal jy sy teenwoordigheid kan voel. Geen ander wat ons so verwonder, loof die Heer. Hoor die waters druis, die bome en berge kruis, die Heere almagtig heers het vir ewig, loof die Heer. Kom, laat ons sing in die môre, sing in die aand, kom laat ons sing tot die son opkom, alles wat al
Wat een wonderlijke tijd van aanbidding. Soms krijg ik hoendervleis wanneer ik God aanbid. Dit is een speciale tijd, samen met hom, en amper alsof ik hom kan hoor sê dat hij mij lief het. As ons Godse woorde oor en oor sê, is dit soos om lewe in ons harte te praat. Hallo Tandeka, hallo vrienden. Hallo Bible Buddy. Ek het die hele tyd vir my teken gewag. Jou teken? Jep, toe jy Bybelvers gesê het, is dit my teken om uit te kom. O, dankie dat jy so goed geluister het. Nou kan jy maar aangaan. Vandag se Bybelvers is in die Nuwe Testament, in Handelinge. Handelinge 4 vers 29. Gee dat ons u diensknegte u woord met waagmoed sal verkondig. Wat beteken waagmoed? Dit beteken dat ons God kan vra om ons te help om op te staan en vir sy woord en sonder om bang of skaam te wees te praat oor Jesus. Maar hoekom het ons waagmoed nodig? Wel, op sommige plekke mag mense nie die Bybel lees en oor God se woord of oor Jesus praat nie. Sommige skole het geen godsdienst of geloof reël en dit maak dit moeilik om met ander te praat wat nie glo nie. Of soms is ons bang om geterg te word as ons oor Jesus praat of wat die Bybel sê. Dan moet ons God vra om ons te help om waagmoed te hê. So ons vra God om ons te help om nooit skaam te wees vir sy boodskap van waarheid of sy naam nie. Jy hier het, Beanie. Kom maat, kom ons staan en sê die vers met aksies. Handelinge 4 vers 29. Gee dat ons, die diensknegte, die woord met waagmoed sal verkondig. Wel gedaan. Ek gaan vandag iets waag en doen. Wees op die uitkyk vir my oppop met die Bybelvers. Nou maar goed, kom ons luister mooi en kyk uit vir Beanie. Elke keer as jylle Beanie met die Bybelvers sien, kan jylle opstaan en met vrymoedigheid dit saam hardop sê. Terug na jou, Tandeka. Dankie, ouwens. Wat een cool Bybelvers. En een goeie idee om ons te help om waagmoed te hê. Deur die vers te memoriseer. Staan op en sê dit hardop. Handelinge 4 vers 29. Gee dat ons, u diensknegte, u woord met waagmoed sal verkondig. Wel gedaan! Ons is gereed om na ons Zoom in die Bybel te gaan. Kry julle Bybels gereed. Ons het dit nodig. Die Bybel vertel ons wat God sê en doen, sodat ons God beter kan leer ken. Dit is die story van God wat mense na sy beeld en gelykenis gemaak het om te regeer oor alles wat hy gemaak het. Alles in die Bybel
wys na Jesus en Jesus wys ons die Vader. As ons die Bybel lees, help dit ons om God te ken, mense lief te hê en 'n verskil in ons wêreld te maak. So waar begin ons? Heel voor in die Bybel is daar 'n indeks. Ons kan die indeks gebruik om die boek wat ons soek in die Bybel te vind. Die Bybel het twee dele, die Ou Testament en die Nuwe Testament. Die woord testament beteken belofte. Daar is 39 boeke in die Ou Testament. Die Ou Testament vertel die story van God se belofte. Daar is 27 boeke in die Nuwe Testament. Die Nuwe Testament vertel die story van hoe God se belofte waar geword het. Die Bybelverhaal van vandag handel oor 'n generaal in die Siriëse weermag wat God genees het. Waarom is dit 'n belangrike storie, sou jy vra? Sirië was Israel se grootste vyand, maar weens die optrede van 'n baie brawe dogtertjie is hierdie Siriëse generaal genees. Kom ons kyk na 2 Konings 5. In die tyd van hierdie verhaal was Israel en Sirië vyande en hulle het gereeld oorlog gevoer. Die koning van Sirië het 'n groot generaal in sy weermag gehad wat hulle na oorwinning gelei het. Sy naam was Naaman. Tydens een van die grootste klopjagte op Israel het die koning 'n jong meisie in Israel gevang wat hy aan Naaman gegee het en die meisie het sy vrou se slavin geword. Ons lees net oor haar as die meisie. Haar naam word nooit eers gesê nie. In elk geval, okay. Alhoewel Naaman 'n groot vegter en generaal was, het hy 'n verskriklike slegte velsiekte gehad, melaatsheid. Hierdie siekte het Naaman ongelooflik ongemaklik gemaak en hy kon nie aan niemand vat nie. Dink jy hoe sleg was dit gewees het? Op 'n dag het hierdie dogtertjie na eienares toe gegaan en gesê: "Ek wens dat my heer die profeet kan ontmoet wat in Maria woon. Hy sou Naaman genees van sy siekte." God se woord gee my waagmoed. Handelinge 4 vers 29. Gee dat ons, u diensknegte, u woord met waagmoed sal verkondig. Die vrou van Naaman het hom van die profeet vertel en Naaman het sy koning van die profeet vertel. Die koning stuur toe dadelik 'n brief aan die koning van Israel om te vra dat Naaman gesond gemaak kan word. Toe die koning van Israel die brief ontvang, raak hy so ontstel dat hy sy kleed skeer en sê: "Hoe kan die koning van Sirië verwag dat ek hierdie man sal genees? Dink hy dat ek God is met die krag van lewe en dood? Dit is duidelik dat hy met my probeer beklei." Maar Elisa, die profeet, het vir die koning gesê: "Waarom is jy so ontsteld? Stuur die man net na my toe en ek sal hom wys dat daar 'n profeet van God in Israel is." Naaman het toe na Israel gegaan en na die huis van Elisa. Elisa het 'n dienskneg uitgestuur en gesê dat Naaman: "God se woord gee my waagmoed." Handelinge 4 vers 29. Gee dat ons, u diensknegte, u woord met waagmoed sal verkondig. En gesê dat Naaman in die Jordaanrivier moet gaan en hy moet homself 7 keer gaan doop daar. En dan sal sy siekte genees word. Naaman was woedend. "Ek het ten minste gedink dat die profeet uit sy huis sou kom en vir my sou bid. As ek in die rivier moes bad, kon ek dit moes in Sirië gedoen het. Kom ons gaan huis toe." Maar sy dienaars het vir hom oortuig dat hy ten minste dit kan probeer. Ek meen, hulle was nou daarso gewees. Naaman het toe afgegaan na die Jordaanrivier en 7 keer onder die water gegaan, net soos Elisa gesê het. Na die 7de keer was sy vel so sag soos 'n gesonde babietjie sin. Naaman keer terug na Elisa toe en hy sê: "Kyk, ek weet nou dat daar geen ander God op hierdie hele aarde is nie, behalwe in Israel." Sjoe, wat 'n ongelooflike storie. En om te dink dat dit alles gebeur net van 'n dogtertjie, né? Ja. En ons ken nie eers haar naam nie. Sonder die dogtertjie sou Naaman nooit genees kon word nie of getuig wie God is nie. Dit is verbasend dat God daardie dogtertjie gekies het
om een ongelooflike wonderwerk te doen, wat ons tot vandag toe van lees. Godse woord gee my waagmoed. Handelinge 4 vers 29. Gee dat ons, u diensknegte, u woord met waagmoed sal verkondig. Wat 'n wonderlike verhaal van waagmoed. Glo jy dat jy, selfs so jonk soos jy is, waagmoed kan hê? God se woord gee my waagmoed. Handelinge 4 vers 29. Gee dat ons, u diensknegte, u woord met waagmoed sal verkondig. Ja, Beanie, God sal ons waagmoed gee as ons hom vra. Kom ons sê die vers saam en onthou dit vir altyd. Vandag se Bybelvers gaan van nou af my gunsteling een wees. Handelinge 4 vers 29. Gee dat ons, u diensknegte, u woord met waagmoed sal verkondig. So, kom ons gaan die volgende week met waagmoed in en gaan vertel vir iemand anders dat Jesus hulle liefhet. God se woord gee my waagmoed. Handelinge 4 vers 29. Gee dat ons, u diensknegte, u woord met waagmoed sal verkondig. En onthou, ons het 'n wonderlike familie en klein groep aktiwiteite wat julle sal help om dit te onthou. God se woord gee my waagmoed. So kom ons gaan sing eers nog 'n liedjie saam uit volle bors.